Hallo maatjies, dis weer lekker om met julle te kan gesels. Ek hoop dit gaan goed met julle. Ek mis julle vreeslik baie. Een van die dae gaan ons weer lekker kan gesels en mekaar lekker drukkies gee. Maar ons is ongelukkig op 'n tyd wat ons almal getoets word. Ek partykeer as ek iemand nog in die straat sien, wil ek hulle nog omhels of ek wil hulle aan hulle vat. En dit is maar moeilik, maar ons weet dit gaan weer verander. Dit gaan weer regkom. God is in beheer. So wat aan die vandag vir julle wil sê is, Josua was saam met Moses in die woestyn. En Josua het by God opdragte gekry. En hierdie opdragte was 'n paar baie belangrike opdragte wat hy moes uitvoer. En in daai tyd was dit maar moeilik om te kan altyd luister na wat God vir hom sê, want hulle was in die woestyn, hulle was honger, hulle was dors, hulle het nie geweet altyd wat gaan gebeur nie, maar God wou hê hy moes sterk en dapper wees. Nou sterk en dapper wil ek nou sê van jou geloof. Jy moet sterk in jou geloof wees, nie sterk om 'n klip op te tel of ietsie. Dit het God nie bedoel toe hy dit vir hom gesê het nie. Hy het ook vir hom gesê, hy moet al die opdragte wat Moses vir hom gee, moet hy uitvoer. Met ander woorde, hy moet alles doen wat Moses vir hom sê. En toe het hy ook nog gesê, die wetboek moet hy lees. Nou die wetboek in daai tyd was soos die het was nie soos die Bybel soos ons nou het nie, maar hulle moes dit ken. God wou gehad het hulle moes nou daai wetboek geleer het. En ons moet die Bybel ook ken en ons moet dit ook lees sodat ons vir God kan gelukkig maak. Nou daai tyd was dit nou maar moeilik vir almal om altyd alles te doen wat die wetboek vir hulle gesê het. Net soos ons ook partykeer maar partykeer 'n klein wit leentjie vir mamma sê of iets. So ek wil net hê hierdie week wat nou kom, moet julle probeer dapper wees. Julle moet probeer sterk wees in julle geloof, want daar is so baie dinge wat in hierdie grendeltyd vir ons na ons toe kom. Ons mag nie dit doen nie, ons mag nie dat doen nie. En nou dat die skool ook gaan begin, ons baie bang. Maar ons moet net weet, God gaan by ons wees. Hy gaan vir ons sorg en hy gaan altyd weet wat in ons harte aangaan. As iets iemand hom wil praat, maak ons net ons oogies toe en ons bid en ons sê baie dankie dat ons nog vir God se liefde kan hê. So hierdie week wil ek net sê, bye bye, en ek hoop ek kan weer een of ander tyd een van julle sien en ons gaan maar so vir mekaar waai in die verbygang. So ja, van my kant af, ek mis julle baie. So een van die dae is ons weer met mekaar. Bye bye julle.